gaan hier aan? Dit is ons dooie dolfijn, een mannetjie, wat gestrand uitgespoel het. Vissermanne wat hier op die strand gestaan het ons laat weet dat hy hier is. Ons het kom loer, natuurlijk, ons kom altyd uit as iemand bel, dat ons kan kyk wat dit is, lewe dit nog, is dit reeds dood enzovoort. Meeste van die dooie diere, met die mense ons asblief ook laat weet, want ons het een ooreenkomst met die munisipaliteit dat hulle die dooie diere begrawe. In geval het iets is, soos bijvoorbeeld een walvis of een dolfijn soos hierdie, dan laat weet ons gewoonlik ons wetenskaplike, Dr. Greg Hofmeyer van Bywold Oceanarium, en hy vraag gewoonlik vir ons of ons nie een dissertering sal doen van die dier om dan monsters te neem vir navorsing, wat hulle doen aan daardie kant. En hy is een marine soogdier specialist, so dit is vir hulle nogal baie belangrik. So wat is nou, wat bevind julle nou? Vertel vir my wat jy net nog gesien. Ok, op hierdie stadium kan ek net bijvoorbeeld sê, die is merke, soos hierdie, en daai, wat wys dat ander dolfyne hierdie een aangeval het. Hulle kan ook wel agressief wees teenoor mekaar in die see beteken, miskien as dit een swak dolfyn is, dat hulle kom achter as een swak, hy is swakker, want hy is dan siek of iets in hulle, want hulle kom uit vir een rede. Dis nie somme net, ons is gesond en ons swem uit. So, miskies, en dan begin die ander dolfyn om beteken aanval, dit kan beteken wat natuurlijk territoriaal wees. Die ander ding wat ons ook vastgestel het, dit is een mannetjie. As jy blij ek met jou verduidelik hoe ons dit weet, dan kan ek jou wys. Hierdie is waar die naalstring was toe hy gebore was, as kleinkie. Hierdie is dan die geslagsgedeelte. Daar is die anus. Nou, hoe ons dan, daar is twee faktore wat ons kan kies in acht neem om te bepaal of dit een mannetjie of een wyfie is. So, eerstens is die wyfie sy geslagsdeel baie nader in die anus. Hy begin omtrent van daar af vorentoe. So die afstand hierso is te ver vir een wyfie. Die tweede ding is, aan weerskante van die geslagsdele is vir een wyfie, is daar sulke lang slits. Aan hierdie kant en aan die ander kant. Dit is een slit vir die mammary gland, wat die melk bevat vir die kalfie. Sit binnen in die slit. So die kalfie sal ontgaan by die slit na die mammary gland toe en soog. Dit is basis waar dit gebeur. Verder gaan ons om nou dissekeer en ja, monsters neem en ons weet nie of ons iets sal sien oor hoekom hy dood is nie, maar soos ek sê, daar is altyd een rede hoekom hy dood is.